Nadat die EFF onlangs vir die soveelste keer amok in die parlement gemaak het en Donald Trump sonder ophou stommiteit te tweet, wonder ons wat van openbare intellektuele geword het en of hulle hoegenaamd nog 'n rol het om te speel in die openbare diskurs. Het kommentaarruimtes op nuuswebwerwe en Facebook en Twitter die debat vervlak? Ons het gaan probeer vasstel. Social media has made it a lot easier for almost anyone to weigh in on an issue. And I think in that environment where people will now be exposed to a great variety of opinions, it's even more important that there be people who are seen as being, capable of aggregating different sources of information and basically helping to synthesize and also make sense of it for people. As iemand wat nou belangstel, in wat in die wêreld aangaan, wat ander mense se menings is en so aan, moet 'n mens nogal kieskeurig dan wees oor na wie jy aan wie jy oor uitleef. Wat is jou mening oor die openbare debat in Suid-Afrika tans? Ek dink daar is dalk 'n persepsie van 'n vervlakking. Maar ek dink nie daar is noodwendige vervlakking. Die persepsie van 'n vervlakking is maar net oor die geweldige toename in inligting. As jy vandag se openbare gesprek en net kom ons beperk dit nou eers tot Afrikanerkringe. As jy vandag se gesprekke vergelyk met byvoorbeeld die oop gesprek wat in die huisgenoot van die vroeg 50er jare plaasgevind het, dan is daar amper nie 'n vergelyking nie. Ek sit met so 'n boek op my lesson op die oomblik van D. Opperman wat in 1959 uitgegee is en dit is 'n klomp essays wat hy in 'n huisgenoot publiseer het, onder andere. As ek dit lees, dan kan ek nie glo dit is waar ons debatvoering, ons openbare debatvoering was nie. Dis ongelooflik diep, dit het soveel diepte en dit is so ryk, dit het soveel feite en verwysings. Ons is nie daar nie. Dink jy dit het gevaarlik geword in Suid-Afrika dat ons byvoorbeeld baie gou skree rasisme? Ja, ek dink so. En as daar vervlakking is dit in daai aspek daarvan in die sin dat sodra iemand iets sê, kan dit onmiddellik versprei word. Enige Jan Rapp en sy maat spring op die spreekwoordelike bandwagon en lig sy mening. Baie keer geformuleer in die afgryslikste swak taalgebruik wat daarmee gepaard gaan. Maar daarmee sou ek nog op 'n manier kon saamleef wat ek wel uiters problematies vind van sosiale media en veral kommentare in die koerante. Is die vlak van haatspraak, die vlak van opsweping, die vlak van afkraking van opponente wat daarin plaasvind. Dit is natuurlik ongelooflik belangrik om eerlik te wees, maar weer eens, jy moet ook die ander in ag neem. So jy moet kies. Jy moet kies wanneer is iets belangrik om dit uit te lig. As jy kyk na wat in die parlement gebeur het met die aggressie en die geskreeery en die rasisme, dan wys dit vir jou eintlik wat aangaan in die land. En dat dit totaal belaglik is. Daar is geen public intellectual situasie onder gewone mense nie. Ook nie in die parlement nie. Kyk dat die kommentare op netwerk 24 op enige goeie artikel of kommentaar en dan die meeste van die lesers kry, hulle vang dit nie. Ek dink nie daar is meer begripstoetse op skool of iets nie. Ek kan net verstaan dat hulle dit so mislees nie. Wat kommentare betref, dink ek is dit 'n absolute mors van tyd. Dit stimuleer nie 'n goeie debat nie. Dit ontsluit iets wat nie eers heel gereeld nie in pas is met die berig nie of die stuk nie. En dis geen wonder dat media, kanale en huise, netwerke reg oor die wêreld net besluit om dit op 'n ander manier aan te wend nie. Ek dink die groot probleem in ons land is om die persoon aan te val. Ons is 'n samelewing waar identiteit, wie jy is en watter tipe gleuf, of dit nou etnies of dit wat gender betref of wat jou beroep betref, aangaan. Mense word in boksies geplaas. En dikwels val mense eerder dit aan as die substans van die argument. Most people find it quite difficult to argue from the other side. So I think that, social media hasn't brought the level of debate lower. I just think we're now exposed to every man's opinion, which probably isn't quite good because not every person is skilled at really formulating an argument from either side. Maar ons sien definitief
weet 'n skuif vir die afgelope jare met die aankoms van die EFF wat 'n ander soort politiek in haar ruimtes inbring en waar jy soms dan ook fisieke tipe van basies geweld of dreigemente van geweld het en so aan. En dit natuurlik is vir my heeltemal onaanvaarbaar in daai soort forums. Veral in Suid-Afrika het ons onder die Zuma-jare die idee gekry dat jy kan ontwrig, dat jy kan sê wat jy wil, dat daar baie min implikasies is, dat jy uitstap as 'n televisie-hero amper as jy iemand sou slaan of sleg sal sê of aan sal vat in die parlement op 'n ongepaste manier. En wat ek veral veragtelik vind, ek is jammer dat ek daai sterk woord moet gebruik, is dat ons hierin voorgegaan word deur die magtigste man ter wêreld, naamlik Donald Trump. I think it's even more important actually for politicians to be public intellectuals than perhaps any other member of the public, precisely because I think if you're going to firstly represent people well, you need to do two things. You need to be able to represent people. That means understanding where people are coming from and different groups or stakeholders of people, but you also need to be a leader. So after taking in all those varying opinions and positions, you then need to be able to articulate a vision or a way forward, and that will mean alienating some people because you obviously can't be all things to all people. Wel, Winston Churchill het gesê dat die beste argument teen demokrasie is 'n 5 minute gesprek met die gemiddelde kiezer. Nou ek dink partykeer die beste argument teen spraakvryheid is om 5 minute lank sosiale media te lees. Maar dis sommer in 'n ligter noot. Ek dink aan die positiewe kant het sosiale media, het die media gedemokratiseer, die gewone mense het 'n stem gekry. Dis nie net meer 'n paar joernaliste wat hekwagters is en wat kan afpraat nie, mense kan saampraat, maar terselfdertyd het dit ook 'n vervlakking van die openbare debat meegebring. Sosiale media het vir ons gewys dat jy kan omdat jy jouself loods as 'n openbare intellektueel deur net sosiale media te gebruik. Jy weet, ons het sosiale media skep 'n soort van 'n demokratisering van die media sfeer, soos ons weet. So mense wat sou sukkel andersins om miskien in die hoofstroom media in te kom, kan sosiale media as 'n soort van 'n platform gebruik, juist om hulle self bekend te stel en idees bekend te stel. Want uit 'n demokratiese oogpunt is dit baie goed dat elke mens 'n stem het en dat elke mens sy stem kan laat hoor. Maar dit kan ook gevaarlik wees, want daardie stemme is ongetoets. Dis onnagevors, dis dikwels in die oorgrootste meerderheid van gevalle onnadenkend.